Hallo maats en welkom terug by nog 'n episode van Wat wil Jesus ons leer? Kan julle my sien? Nee? Wat van nou? Ek het weggekruip soos 'n spioen. Weet julle wat 'n spioen is? Die woord spioen verwys na 'n persoon wat geheime inligting oor 'n land, organisasie of 'n groep versamel, dikwels vir 'n ander land of organisasie. 'n Spioen werk gewoonlik in die geheim en probeer om inligting te kry wat hulle nie regtig behoort te hê nie, soos militêre of politieke geheime. Spioene word dikwels in die konteks van internasionale verhoudinge en sekuriteit genoem. In die Bybel, in die boek Numeri, lees ons van 'n baie spesiale opdrag wat God vir Moses gegee het. God het vir Moses gesê om 12 manne, een uit elke stam van Israel, te stuur om die land Kanaan te verken. Dit was die land wat God beloof het om aan die Israeliete te gee. Hierdie manne was soos spioene. Hulle moes gaan kyk hoe die land lyk, of daar baie mense woon en of die land vrugbaar is om kos te groei. Die 12 spioene het vir 40 dae lank die land verken. Hulle het groot trosse druiwe, vye en granate gesien. Dit was regtig 'n land wat oorvloedig was, soos God gesê het. Maar daar was ook groot en sterk mense in die land en sommige van die spioene het bang geword. Toe die spioene terugkom, het 10 van hulle gesê: "Ons kan nie hierdie land inneem nie. Die mense daar is te sterk vir ons. Ons is soos sprinkane in ons eie oë en ook in hulle oë." Maar 2 spioene, Josua en Kaleb, het anders gevoel. Hulle het vir die volk gesê: "Die land is baie goed. As God met ons is, sal hy ons help om dit in te neem. Moenie bang wees nie." Ongelukkig het die volk na die 10 spioene geluister en was hulle te bang. Hulle het gekla en gesê hulle wil eerder teruggaan na Egipte. Hulle het nie vertrou dat God hulle sou help om die land in te neem nie. Maats, hierdie verhaal leer ons 'n baie belangrike les. God wil hê dat ons hom moet vertrou, selfs as dinge moeilik of uitdagend lyk. Josua en Kaleb het geglo dat God sy belofte sou hou en hulle sou help. Hulle het geloof gehad en God het dit gesien en hulle daarvoor geseën. Die les wat ons kan leer is dat ons moet glo en vertrou dat God altyd met ons is, selfs wanneer ons voor groot en moeilike situasies staan. Hy sal ons nooit alleen los nie en as ons hom volg, sal hy vir ons sorg en ons lei, net soos hy vir Josua en Kaleb gelei het. Daar sy maats, ek het weer ongemerk verdwyn soos 'n spioen. Tot volgende keer. Totsiens!